Ja, dit is baie moeilik as jy wil praat as jou hart vol is. Maar ek sê baie dankie vir die skool en vir almal wat betrokke was oor die klompie jare. Die skool is my lewe gewees en my lewe was die skool gewees. En ek wil vir julle sê, graag as jy sit, staan vandag, maak gebruik van die skoolse geleenthede. Jy bou jou eie toekoms deur die skool ten volle te gebruik. Dit is 'n wonderlike skool met geleenthede. Maak gebruik daarvan. Ek sien julle blink toekoms vorentoe. Vir die seniors, jy is al 'n paar jaar hierso. Onthou net, jy moet jou drome uitleef. Werk so hard aan in jou drome as moontlik. Jy gaan jou drome dalk nie bereik nie, maar jy gaan baie meer bereik as net niks as jou drome as jy drome gehad het nie. Ek wil vir elkeen sê hierso, onthou net, jy mag dink die pad is moeilik nou. Maar dat baie ander mense wat baie swaarder kry, baie moeiliker paaie as jou pad is. So moenie altyd aan die moeilike dinge dink nie. Moenie aan die swaar dinge dink nie. Dink aan die sukses vorentoe. Daar's geen sukses kan jy bereik as jy nie baie opoffer nie. Jy moet opoffer en jy moet jouself in volle uitleef. Dan staan teen daai kusyn by die deur, maar hy staan in 'n staar. Maar sy gedagtes is ek dink dit was daai 33 jaar gelede. Hy was ver terug en hy het gestaan en gedink van dit wat hy hier beleef en gedoen het in sy spore. En hier begin in 1971 soos ek verstaan het, is die sportding is baie vasgelê. Rugby, golf, maar ook cricket, nie om weg te gaan. Weet julle wat vir my ongelooflik is daarin? Is die voorbeeld wat hulle stel in die huwelik. Hulle is so. Ek dink nie dit kan sonder jou nie funksioneer. Ek is eerlik. As ek gesien het op 'n rugby toer op die koshuis scenario op waar ons al beweeg, dis so. Sy is by die oefening, sy is by Ja, dis net so ongelooflike vrou wat ons kom sien. Jy moet dankie sê aan elke dag vir jou vrou. Ek het my meneer op ergens gaan met en ek bedoel dit regtig. Ek sou hier 6 jaar by die skool, maar die respek wat mense vir meneer Vermeulens het kry. Ons speel by Hankie Golf, dan sal ons by die tweede gat wees. Dan sal 'n ou nommer 6 van meneer Vermeulens sien aan stappe. Hy sal 120 meter stap hoed af wil hulle meneer. Dan sien een ou verlede jaar in matriek. Volgende ou was 30 jaar terug in matriek. Dan besef ek twee dinge. Hoe oud meneer eintlik is. en hoe die respek, dis crazy die respek wat mense het, van 19 jaar oud tot 60 jaar oud. Hoe hulle meneer soos respekteer en hulle sal hulle golf los om meneer te kom groet. En dit is great. Verskriklik baie by jou geleer, dit was my baie lekker om altyd te weet, you've got my back. En ek sal dit baie mis. 2012 was daai Gramstad fees en ek sê nee, dis my eerste jaar hier. Ek ken niemand in die eerste span nie. Hy wie kon nie die dag hulle running doen vir hulle nie. En ek staan langs die veld op en hulle vra vir my, ek moet die reserves opsit want meneer Vermeulens sê jy moet opgaan. Nou het ek die radio, maar die wedstryd is raak besig. En meneer Vermeulens hy begin, hy moet nou langer opgaan. Maar nou ek probeer luister want meneer praat baie vinnig. Hy sê, nee moet opgaan. Hy sê, meneer wie? Hy sê, nee moet opgaan. Ek die derde keer raak, nou kan ek sien hoe meneer Vermeulens raak kwaad en ek draai na die ouens en ek sê vir hulle, wie van julle is hinne? Weet ek wie dit was, hy het dit nie net om my land besef nog, die gat wat jy gaan los. As onderwyser, as coach, as mens en van my kant af gelukkig, ek troos my die hele tyd daarin, dat jy gaan net van die skool af weg, jy is nader aan my. Ons vriendskap, ons raaile, jy nog altyd daar is. En ek weet, ek gaan jou baie betrek, Pierre. Baie dankie, en baie sterkte. Erna, onthou nou net een ding, hy gaan aftree om te mis. Nie ligte op sy gade oor. En baie sterkte, mag jou drywer langer wees in reguit. Mag jou paar fives en holy ones verander. Ons geneem, soos die lewe, is nie om een salaris te verdien. Is nie om een kost te bekleed. Dis oor wat jy kan gee aan ander mense. In wat jy kan uit jou uithaal en oordra mense wat daai mense kan gebruik om te groei in die lewe. En daai groei proses is 'n plantjie wat op mense lewe. Jy gaan nie posisie van sukses is oor 20 jaar sien. Nie nou op skool nie. Jy ou wat daai ingenieur geraak het of dokter geraak het, dan loop jy vrugte van jou werk. Dis nie onmiddellik 'n quick reset nie. So ek weet ons kla almal, ek het al gekla oor vakansies en opof en naweke en toere en sulke dinge. So dit is dinge wat jy maar moet doen
as jy wil werklik in onderwys wees. Dankie dat meneer ons altyd regkry wanneer dit nodig is. Dankie dat meneer ons het 'n grap in die meeste swak situasies kan bydra. Dankie dat meneer God se waardes uitdeel. Dankie dat meneer 'n situasie kan oplos. Meneer is baie stil mens, maar baie waar. Maar soos hulle sê, stille water is diep gekrol. Dankie dat meneer altyd hard praat met ons, maar ook goeie grappe maak na die tyd. So, en meneer sal altyd luister na ons en dan raad kom gee as dit goeie idee is. En laat op wys hoe die so